Pas op hoe jy mense behandel. Julle, jy moet pas op, want God sien hoe ons mense behandel. Hy sien wat agter toe deure gespreek word. Hy sien die trane wat iemand huil oor hoe jy hulle behandel het. Hy sien die verwerping, die wreedheid, die skinder, die manipulasie en die wonde wat niemand anders raak sien nie. Jy moet onthou, die woord van God sê vir ons, niks is onsigbaar vir die Here nie. Die Here sien alles, hy weet alles, ewen daai gedagtes wat in jou kop is. Lukas 12 vers 2 sê, daar is niks bedek wat nie openbaar gemaak sal word nie, en niks geheim wat nie bekend sal word nie. Al daai dinge wat jy wegsteek, daai dinge wat in die donker gedoen word, die Here sê, dit sal aan die lig kom. Prediker 12 vers 14 herinner ons dat God elke daad in oordeel sal bring. Ook elke verborge ding, of dit goed of kwaad is. Jy kan nie net mense behandel soos wat jy hulle wil behandel nie. Jy kan nie mense sleg behandel en dink jy gaan dalk vir 'n rukkie wegkom daarmee. Vir 'n rukkie gaan jy dalk, I don't know, the man, the woman wees wat mense sleg behandel. En ek sien dit baie met kinders wat hulle ouers sleg behandel. Mense met geld wat dink hulle is beter as ander. Mense met aansien wat ander mense sleg behandel. Maar die woord sê, ons moet versigtig wees met mense se harte. Ons moet versigtig wees met ons woorde. Ons kan nie vriendelik in die openbaar wees, maar wreed in die geheim nie. God kyk nie na wat mense sien nie. Hoor daai. God kyk nie na wat mense sien nie. Hy kyk hier. Hy kyk wat is binne in jou hart. Spreuke 15 vers 3 sê, die oë van die Here is op elke plek. He sees everything. En hou wag oor die slegtes en die goeies. Mag ons mense behandel met liefde, respek en sagtheid. Want hoe ons ander mense behandel, maak saak vir God. Hy sien dit. En my boetie, my sussie, as jy iemand is wat vandag sleg behandel word deur jou man, jou vrou, jou kinders, familie, vriende, jou baas by jou werk, as daar onregverdigheid is, as dit net vir jou voel, Here, sien U dit nie? Die Here sê vir ons in sy woord, hy sien dit. En dit gaan dalk 'n rukkie vat, maar die waarheid gaan uitkom. En die Here sal opstaan vir jou. Jy hoef nie te beklei vir jou nie. Jy vat dit na God se voete toe. Jy lê dit by sy voete en hy gaan vir jou beklei. Jy hoef nie self op te staan en te beklei nie. Hy gaan vir jou beklei. Geseënde dag. Shalom.